Goeiemôre en baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by die 4de kwartaal, die dood om te sterf en ons toekomshoop. Hierdie week kyk ons na les 7. Christus se oorwinning oor die dood. Hierdie week se geheetheks is in Openbaring 1 vers 17 en 18. En toe ek hom sien, val ek soos 'n dooie aan sy voete, en hy het sy regterhand op my gelê en vir my gesê, moenie vrees nie, ek is die eerste en die laaste en die lewende, en ek was dood en kyk, ek leef tot in alle ewigheid. Amen. En ek het die sleutels van die doderyk en van die dood. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n nuwe dag. 'N nuwe dag waarin U ons kan seën en ons kan gebruik sodat ons U woord aan ander kan verkondig. Dankie dat U woord so duidelik is en vir ons leer wat alles gebeur het met Jesus se opstanding. Seën die woorde volgens U wil. Is my gebed in Jesus se naam. Amen. Dinsdag 8 November se onderwerp: Baja het saam met hom opgestaan. Baja het saam met hom opgestaan. En kyk, die voorhangsel van die tempel het in twee geskeur, van bo tot onder. En die aarde het gebewe en die rotse het geskeur en die grafte het oopgegaan en baie liggame van die ontslape heiliges het opgestaan. En na sy opstanding het hulle uit die grafte uitgegaan en in die heilige stad ingekom en aan baie verskyn. Matteus 27 vanaf vers 51 tot 53. Wat leer hierdie ongelooflike berig ons oor die opstanding van Jesus en wat dit tot stand gebring het? Die dood van Jesus was deur 'n aardbewing gekenmerk. Matteus 27 vers 50 en 51. Daarop het Jesus weer met 'n groot stem geroep en die gees gegee. En kyk, die voorhangsel van die tempel het in twee geskeur, van bo tot onder, en die aarde het gebewe en die rotse het geskeur. En so ook sy opstanding, Matteus 28 vers 2. En daar kom 'n groot aardbewing, want 'n engel van die Here het uit die hemel neergedaal en gekom en die steen van die opening weggerol en daarop gaan sit. Die oomblik toe Jesus gesterf het, het die aarde gebewe en die rotse het geskeur en die grafte het oopgegaan en baie liggame van ontslape heiliges het opgestaan. En na sy opstanding het hulle uit die grafte uitgegaan en in die heilige stad ingekom en aan baie verskyn. Ons lees dit in Matteus 27 vanaf vers 51 tot 53. Hierdie heiliges was as verheerlikte getuies van Christus se eie opstanding opgewek en was 'n prototipe van wat opgewek gaan word met die finale opstanding. Sodoende, net na die opstanding, het baie Jode 'n kragtige bewys
van die opstanding van Jesus ontvang, om in sy opstanding te glo en hom as hulle verlosser te aanvaar. En daar was baie van hulle, ook baie van die priesters. Kom ons lees dit in Handeling 6 vers 7. En die woord van God het toegeneem en die getal van die disippels het in Jerusalem baie vermeerder en een groot menigte van priesters het gehoorzaam geword aan die geloof. Tijdens sy bediening het Jesus die dode opgewek. Hy het die seun van die weduwee van Nain, die owerste se dochter en Lazarus opgewek. Maar hulle was nie met onsterflikheid bekleed nie. Na hul opwekking was hulle steeds aan die dood onderhewig. Maar diegene wat met Christusse opstanding uit die graf uitgekom het, is opgewek tot die ewige lewe. Hulle het saam met hom opgevaar as trofee van sy oorwinning oor die dood en die graf. Hulle het die stad binnengegaan en aan baie verskyn en verklaar dat Christus uit die dode opgestaan het. En hulle saam met hom. So is die heilige waarheid van die opstanding verewig. Ons lees het in Ellen G. White, die koning van die eeuwe, bladsy 7, 8, 6. Menselik gesproke was die owerstes en ouderlinge in een baie gunstige posiesie. Hulle die nasie beheer met hulle godsdienstige mag en was selfs in staat om die Romeinse owerhede en die menigte te ooreed om hulle met hulle gekonkelry te help. Maar hulle het vergeet dat die allerhoogste mag het oor die koningskap van die mens en dit gee aan wie hy wil. Ons lees dit in Daniël 4 vers 32. Hulle leuns was deur die opstanding van daardie verreese heiliges weerlê en kragteloos gemaak. Ongeag hoe dinge ook al nou agteruit gaan, hoe kan ons in Godse finale oorwinning namens ons glo terwyl ons nog in hierdie gevalle wêreld sukkel? Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie woord, hierdie versekering wat U ons gee. U is magtig, niks is by U onmoontlik nie. En U het voorsiening gemaak om die leuns van die mense teen te staan. Dankie. Dankie vir U leiding. Dankie vir U wysheid en dat U dit aan ons openbaar. Ons dank U in Jesus se naam. Amen.